In hierdie video gaan ons 'n bietjie saam praat terwyl ons kyk na breuke en verduidelik wat hulle is. Dit sal goed wees as jy saam praat, as jy verstaan wat verduidelik word. Ek stel voor dat leerlinge saam praat as hulle eers een keer die video deurgekyk het. Ons sê presies wat hier gebeur het. Ons sê ons vat 'n staafie en ons sny hom in twee ewe groot stukke. Hierdie stuk is 'n halwe en hierdie stuk is 'n halwe. Ons het 'n halwe ingekleur en ons skryf dit so. Hier het ons 'n nuwe staafie gevat en hom in 3 ewe groot dele gedeel. Daai is 'n derde, daai is 'n derde en daai is 'n derde. Toe het ons een van die stukkies ingekleur, toe skryf ons 1 derde. Toe vat ons dieselfde staafie. Daai is 1 derde, 1 derde en 1 derde en ons kleur 2 van die stukkies in en toe skryf ons 2 derdes. Toe vat ons weer 'n staafie. En ons deel hom in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ewe groot dele. Ons een van die dele is 'n negende, nog 'n negende, nog 'n negende en elkeen van die stukkies is dan 1 negende. Toe kleur ons 3 van die stukkies in. Toe is dit 1 negende, 2 negendes, 3 negendes en toe skryf ons 3 negendes. En dit is dan dieselfde as 'n derde van die hele staafie. Die volgende is dan 'n gemengde getal. Nie belangrik nie, kom ons kyk wat het ons hier. Ons het hier een staafie ingekleur en nog 'n staafie ingekleur, dis nou al 2. Toe ons nog so 'n groot staafie gevat en in 4 ewe groot dele gedeel. Daai is 'n kwart, daai is 'n kwart, daai is 'n kwart en daai is 'n kwart. Ons het 3 van die kwarte ingekleur. Nou kan ons skryf 2 en 'n 3/4 is ingekleur. Hier het ons nou baie staafies, maar moenie skrik nie. Ons het hier een staafie, 2, 3, daar's nog een, nog een. So ons het altesaam 1, 2, 3, 4, 5 staafies wat ons hier ingekleur het. Toe vat ons nog 'n staafie wat net so groot is en deel hom in 6 ewe groot dele. 1 sesde, 1 sesde, 1 sesde, 1 sesde, 1 sesde, 1 sesde. Ons tel net gou-gou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. En ons het 5 van die stukkies ingekleur. So dis 1 sesde, 2 sesdes, 3 sesdes, 4 sesdes, 5 sesdes. So ons het 5 staafies en 5 sesdes van 'n staafie. Dan skryf ons 5 en 5 sesdes. Onthou, nie skaam wees nie. Stop die video en roep vir iemand en verduidelik vir daai persoon wat gaan op hierdie skerm aan. En as niemand wil luister nie, maak asof jy 'n juffrou of 'n meneer is en verduidelik dit vir jou denkbeeldige klas wat voor jou sit. Daai gerus aan of jy van die video gehou het al dan nie en sluit aan by die kanaal. Indien daar enigiets is wat jy onseker is oor met breuke, stuur vir ons 'n vragie of iets verduidelik net wat jy nie verstaan nie na hierdie nommer toe met 'n WhatsApp. Dan sal ons vir jou 'n videoetjie maak verniet en plaas op hierdie kanaal wat vir jou sal verduidelik. Dan kan ander mense baat vind by wat jy gevra het. Geniet die wiskunde.